So ons praat oor of jy fiks bly in hierdie tyd of nie, of jy oefen. Ek het nou familie wat atlete is en een vriende. En nou, jy weet, dit is baie frustrerend dat jy nou uit jou erfelijk kan kom en mense het ongelooflike goed gedoen. Ek het een vriend Benny Roo wat ons allemaal teen die tyd ook ken, wat toen nou die Comrades gehardloop het. Ek sal bykie later vertel, en dit is van Ryan Sands. Hy het besluit die hardloop som 160 kilometer. Maar dan kry jy die super opas. Hy weet nie wat hulle drink nie. Wat hulle eet nie. Maar ons het hier vir Dani Jansen van Rensburg 63 van die Bijl Park en hy het Tour de Lockdown gedoen, die Tour de France, en dit was 21 dae op sy fiets. So, Dani, goeiemorgen. Morgen, maar nou gaan dit. Aan die gang. Ek moet nie seker sê, ek moet sê opa Dani. Baie geluk met die prestasie, kom ons begin daar. Ach man, baie dankie, dit was... Een bykie effort gewees, ek moet sê, ek nie besef waarvoor ek myself inlaat nie, maar op die einde van die dag was het daarom vir een goeie doel gewees. En die motivering, ek hou, kom ons begin daar by die motivering, gaan net een bykie kom by die afstand en soan, en dis die kleindochter Lumay, en ons praat baie gereeld met Rare Diseases South Africa, ek dink selfs net voor die lockdown ook met hulle gesels, elke jaar met internationale Rare Diseases dag gesels ons met hulle. Vertel ons bykie die achtergrond van haar, want sy is die motivering om geld in te samel met haar seldsame siekte. Ja, kyk, ons het begin in 2016 na geboorte het weet ons nou uitvind dat sy Rare Disease het, toet ek besluit nou maar, weet kom ons doen iets, laat ons vir een dag net een bykie saffer om te voel waar die kinders gaan wat in die situasie sit. En ek het toe gesê, maar kom ons gaan rui 94.7 vir Rare Diseases, en ek het die kinders met mekaar gekry, my seuns, en ons het gaan rui, en vandaar af elke jaar het ons gaan rui. Ek kon net nie in 2018 rui nie, want ek het toe ongeluk gehad. Ek kudu het voor my ingesprek terwijl ek geoefen het. Maar, ja, Rare Diseases, denk ek, weet op die stadium, dit is maar die bewusmaking van Rare Diseases. En Lumaykie self, sy is nou 5 jaar oud, weet sy kan daarom loop, en soos hulle van die video's wat ons gedoen het, waar sy daarom dans, sy hou daarvan om te dans. Maar dit bly vir elke ouwer wat kind het, of enige kind wat gestrem is, bly dit maar baie moeilik, en vooral om die omstandighede waar ons nou is, jy weet, financieel ook. So daarom het ons maar toe besluit om fondse in te samel vir hierdie tydperke. En ek moet sê, dit het goed gegaan. Ja, ek wil dit eers vinnig uitvind. Waar oefen een mens as 'n kudu voor jou inspring? Wat was dit? Dit was by Suikerbos Rand gewees. Ek het daar jaar gehoop dat ek tenminste daarom die einde van die jaar fiks genoeg sou wees om die 9400 3 ure te rijd. Dit was die mikpunt gewees. Ek het in September het ek 2 rondes gaan rijd in die middag toe ek die laaste afdraande vat. Ja, ek het self nie geweet wat gebeur nie. Ek onthou net, ek het een groot vloekwoord gegeet toe ek sien die kudu land voor my, en van daar af was dit lights out geweest, die fiets wat hier achter my staan, ek het sy vurk afgebreek, die vrym het gekraak, so ja, nee, ek het hard gevallen, ek het my knie gebreek, ek het my 2 gewrigte gebreek, en ek was vir 3 maande in 'n rolstoel, en die tydperk wat ek in die rolstoel was, het my ook besef gegee, jy weet, waardoor mense met gestremdhede gaan, jy weet, het is rechtig, ek was op een stadium ontzaglik moedeloos, jy weet, om net die dag deur te sien, jy kan niks doen vir jouself, maar gelukkig het jy dierbare vrou, en ja, sy kom my daarom deur het help, en die familie ook, jy weet, ons is een close-knit familie wat mekaar redelijk baie ondersteun, en ek was dankbaar daarvoor gewees. En het is interessant, jy het nou met hierdie, ons het nou vir die video gewys hier op die skerm, ons luisteraars kan dan nie sien nie, dit is nou wat jou achterwiel sit jy nou op hierdie contraptie, ek noem die fiets contraptie, ek het een vriend wat vir my een geleen het, en toe kon ek jy my fiets betijds terugkryf van Clarence af nie, so ek het hom al geleen vir een ander vriend, maar 3470 kilometer, wat was die moeilikste? Is dit maar wat, om met jou kop te werk, want hy bly op een plek, weet is nie dat mens in die berge is nie. Ja, kijk, dit is baie mind
type van ding. Je moet je kop reg hê. Ek vat nou maar bijvoorbeeld, ek sukkel nou om 6 uur in die ochtend op te staan. Ek moes 1 uur in die ochtend opstaan, jy weet, om te begin. Nou, ek moet ook sê, ek het nie constant 6 uur op een dag gery nie. Jy weet, ek het wel aan een gedoen, maar ek het in die begin, die eerste 8 dae, het ek letterlik elke uur aan het kleren aangetrek. Ek was papnat gesweet geweest en ek het naderhand een fan op my gesit om my koel te in die aircon aangesit. Maar dit verg regtig een mindshift om dit te doen. Die eerste 3 dae is oraai, die 4de dag, die 5de dag, dan besef jy waarvoor jy jou ingelaat. Maar elke dag wat ek getrap het, het ek besef, jy weet, daar is ander mense wat, ek moet dit maar vir 21 dae doen en daar is mense met gestremdhede en kinders soos Lemaikie, wat elke dag van hulle lewe hierdeur moet gaan. En dit is my maar die motivering aan te hou. Nou, ek het gesien, die ouwens wat gehardloop het, soos ek net gesê, Benny Roo, wat nou die Comrades gehardloop het, en soos Ryan Sands, wat besluit hardloop 160 kilo's. Dis, ons wag eindelijk maar nog vir ouwens wat sê, ek gaan nou twee de Frans hardloop, en dan gaan ek so met die Spanje in ook ry, en dan gaan ek so met die rapport fietstoer laat herleef, en so aan. Of is daar ouwens wat jy sien, wat ook massa afstande begin doen het op hulle fietse? Nee, daar is. Ek dink Willie Smit, het ek gesien, het 1000 kilometer gedoen, in 33 uur. En daar is ander ouwens wat toen nou ook dit begin aanpak het. Jy weet, ek weet nie of ek die eerste ouwens wat die Tour de France in 21 dae achter mekaar op die trainer afgeleid nie. Jy weet, dit sal ook interessant wees om te probeer uitvind of iemand van dit al gedoen het. Ja. Maar wie weet, dalk was ek geweest, ek sal nie weet nie, maar ek moet jou dit sê, dit is taf, jy weet, en ons, ek het toen nou dadelijk met Red Jesus gepraat, en ons dink daaraan om dit dalk een bietjie verder te vat, en meer bemarking jy te kry vir Red Jesus, in termen van die Tour de France, en dan een span by mekaar te kry, om gedurende Tour de France, dan op trainers te ry, so ons sal borge en goed wil kyk of ons borge kan kry vir dit, jy weet, omdat die Virgil woord het so uitgebreid deesdae, jy weet, alles word deesdae vanaf jou huis gedoende. Dit is glad die slechte idee nie, mens kan rettig, ek kan absoluut denk met Zoom om elke uur in te klok en te sien allemaal rij nog om mekaar te motiveer, maar en selfs iemand te kry wat het laat lyk of jy in die berge rij, so ek dink, dit is nogal een fantastische initiatief, ek dink ons kan bykie opvolg omdat ons ook altyd na hulle toe uitreik met die rare diseases. Ja, want ek wil ook probeer, jy weet, of die idee is om ons in een groot groep gewees het in 2018, wat ek mense by mekaar wil kry, weet, om vir Red Jesus te ry, en ek wil probeer om hierdie jaar dan nou 100 mense by mekaar te kry, om specifiek vir Red te ry. So ek hoop hierdeur kan ek hulle bemoedig en by mekaar kry om te ry. So nou, laaste vraag, as hierdie grendelstatus nou gelig word, iewerster, wat is die eerste route wat jy gaan ry, Danie? Jy kan seker nie wag om op die fiets te wees nie. Man, nee, ek kan nie. Ek het maar so'n route wat ek hier rij en saam met die ouwens wat ons maar gewoon ek paar huis toe rij en dan daar op die volgende pad uitrij. So ek sal kyk of ek een bykie fikser geword het in die selfde route te rij, jy weet, om te kyk of ek wel een bykie verbeter het. Maar ek denk my uiter vermoe definitief verbeter. Want die kan ek jou sê, hierby by dag 10, toe was ek amper oor en uit geweest, op die stadion amper gedag nie, weet ek gaan het nie maak nie, maar nee, dit was maar vastbuit geweest, en as jy wil weet hoe lang het vat om jou boude recht te kry op die saal, 21 dae. Dis was eindelijk my laatste vraag, wat is die beste boudsaal waar buiten, maar ons hoef nie so toe te gaan nie. Hoorie, Danie, baie geluk weer eens, ek denk dat jy het iets begin wat legendarisch gaan word, en ek hou aan, en ons sal contact hou, en kyk waar kan ons miskien weer een opvolging doen na die tyd, en as het Tour de France weer gebeur, ek weet, hulle het om uitgestel. So, baie dankie vir jou tyd. Baie dankie, en laat ons maar allemaal saamrij.